Goeiemôre my kosbare broers en susters. Dit is heerlik om vanmôre saam met u te wees. Ek hoop ook dat dit vanmôre met u baie goed gaan. Maar ek hoop ook dat daar 'n verwagting in die hart is. Ek lees vir ons 2 Petrus 3 van vers 10 tot vers 14. U kan gerus die hele hoofstuk gaan lees. U kan ook 1 Tessalonisense 5 gaan lees. Ek lees vir ons: Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. Terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoe danig moet julle nie wees in heilige wandel en godsvrug nie. Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas, waardeur die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt. Maar ons verwag volgens sy belofte nuwe hemele en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid woon. Daarom, geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, beywer julle dat julle vlekkeloos en onberispelik vir hom bevind mag word in vrede. Ja, nadat ons hierdie gedeelte gelees het, glo ek daar is 'n paar vrae wat ons ook aan onsself moet vra. Die eerste belangrike vraag is: Waar verwag ek en u nog die koms van die Here? Ja, baie van ons verwagting is dalk nou op 'n uitkoms vir hierdie situasie waarin ons nou is, maar ons verwagting moet eintlik wees op die finale uitkoms, die koms van die Here. Ja, en ongelukkig lewe ons in 'n tyd waar die wêreld en ook 'n groot gedeelte van die kerk aan die slaap is. Ja, groot gedeelte van die kerk sê ook soos die wêreld, maar waar is die koms van die Here? Van lank al af hoor ons hierdie boodskap, maar kyk, dit het nog nie gebeur nie. Weet jy my broer en suster, vanmôre wil ek vir jy sê, dat ons nie in die slaap moet raak nie, maar dat ons wakker sal wees, dat ons rondom ons sal kyk en sien hoe dinge in plek val. Dat ons nou al kan sien hoe dinge reggemaak word vir die koms van die Here. Ja, en laat ons, soos ons hierdie dinge sien, laat ons sy koms begin verwag, sodat hierdie dag ons ook nie soos 'n dief in die nag sal oorval nie. Maar ook terwyl ons hierdie dag verwag, moet ek en u ook besig wees. Ja, vanuit ons geleese gedeelte vers 14 sê: Daarom geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, beywer julle dat julle vlekkeloos en onberispelik vir hom bevind mag word in vrede. Ja, ook hierdie tyd waarin ons nou is, kan ons sien as 'n tyd van genade, 'n tyd waar ons kan regmaak vir die koms van ons bruidegom. Ja, dat ons ook in hierdie tyd sal kyk wat maak skeiding tussen ons en hom, en dat ons hierdie dinge sal aanspreek, sodat ons ook vlekkeloos en onberispelik vir hom kan staan. So dit is die volgende vraag wat ons in onsself moet vra om is: Maar is ons besig om reg te maak vir die koms van die Here? Ag, en ten slotte wil ek net nog 'n vraag vir jou beantwoord, en die vraag is: Maar hoe lyk iemand wat die koms van die Here bly verwag? Daniël 12 vers 12 sê: Welgeluksalig is hy wat bly verwag. Ja, wel gelukkig en salig is hy wat bly verwag. Ja, ook in hierdie moeilike tyd waarin ons is, as ons die Here verwag, kan ons ook wel gelukkig en salig wees. Mag daar weer opnuut 'n verwagting in ons harte wees. Kom ons sluit die oë. Dankie Here vir hierdie nuwe dag. Dankie ook dat ons U kan verwag. En ek bid dat hierdie verwagting weer in ons harte wakker sal word. Ja, dat ons sal sien rondom ons hoe dinge in plek val. Dat ons, soos ons hierdie dinge sien, dat ons U sal verwag. Ek bid ook dat terwyl ons hierdie dinge sal verwag, dat ons hierdie tyd sal gebruik om reg te maak. Dankie daarvoor. Ek bid ook vandag vir my kosbare broers en susters, dat die hand van bewaring oor hulle sal wees. En ook die wat swaar kry, dat hulle U seën sal beleef. Dankie ook in hierdie tyd dat ons na U toe kan kom en ook daar U vrede en U troos beleef. Ja, U is so goed vir ons.
en ons verheerlik U daarvoor. In Jesus kosbare en heilige naam. Amen. Dankie my broers en susters, jy moet 'n wonderlike en geseënde dag hê.